Dag, ek is Pieter Baarnoos van Morletta Park Gemeente, lekker om 1 minuut of 2 saam met jou te kuier. Ek dink die meest konsekwente ding in hierdie lewe van ons is juist die inkonsekwentheid daarvan. Ons lewe in 'n mengelslaai van tragedie en triomf, van geloof en ongeloof, van goed en sleg, van hoop en wanhoop. En hierdie tref ons allemaal. Die een oomblik is jy nog blakend gezond en die volgende oomblik kry jy die nuus van ongeneeslike siekte. Die een oomblik het jy genoeg om van te leef en die volgende oomblik is jy sonder 'n salaris, soos met baie mense nou tydens hierdie lockdown. En hierdie onheilspellende onvoorspelbaarheid van die lewe tref ons allemaal. Elkeen van ons kan 'n storie hieroor vertel. Maar die plek waar die goeie, die slegte, die konsekwente en die inkonsekwente die naaste aan mekaar gekom het in die geskiedenis van hierdie wêreld is op Golgotha. En dis juist wat ons herdenk vandag, God aan 'n kruis. Menslikheid op sy slegste, maar goddelikheid op sy beste. Want jy sien, Golgotha het vir ons 'n boodskap van hoop. Daar waar die goeie en die slegte en die konsekwente en die inkonsekwente so na by mekaar was en mekaar gekonfronteer word, het die konsekwente gewen. Jy sien, Sondagoggend het Jesus uit die dood opgestaan. En dit sê iets oor God. God is nie aangenaam verras oor die wreedhede van hierdie wêreld nie. God is nie stom verbaas oor jou geloofshoogtepunte of jou sonde neerlaan nie. Hy weet al hierdie goed. En ten spyte van dit alles het hierdie wêreld intens oneindig lief. En sê hy dat hy jou nooit sal begewe of verlaat nie. So as jy nou so voel, of iewers in die lewe eendag dalk weer so voel, dat die lewe jou geslaan het soos 'n hamerhou, en dat dit vir jou voel, God kan net nie hier wees nie, kan ek jou vra, dat jy net nie sal opgee nie, dat jy sal aanhou kyk met verwagting, dat jy sal bly wag, dat jy sal bly glo, want iewers op die mees onverwagte oomblik gaan God daar wees, lewensgroot vir jou, want hy het gesterf en opgestaan vir jou.